Do you want to play a game? O, genade, okay. O, Gritsie, Fritsie, waar hang jou lip? Ons Haal jou filter af, Roxy. Ek het jou in regte lewe gesien. Dit wat ek nou sien is nou nie die ware verhaal nie, né? Dis fiksie. Dink jy ek moet ietsie aan jou bewys? Dink jy ek het Haal af jou filter. Jy het gesê is my kamera nou aan. Haal af jou filter. Ek sal dit nie vir jou doen nie, dame. Want jy kan nie, want die plooie het plooie. Het lyk of jy kop eers in 'n bak plooie geduik het. Ja, net Ja. Nee. Hier's ek, myself en jy? Met jou fucking wasgoedpennetjies wat 'n sigaret rook. Ja, en jy? Jy stink, ek nie. Ek ruik nie soos rookie. Waar's jou naels? Waar's jou macaronies? Jy moet by 'n regte naeltannie gaan asof jy ordentlike naeltjies kyk. Sien, dis hoe ordentlike naeltjies lyk. Daar's gatgrawers. Dink jy so? Jy sal weet, jy grawe jou eie gat op TikTok weer vanaand, want jy hou aan. Jy het al klaar een werkie verloor en ek sal nie die effektiewe oorsaak wees van dit nie, maar jy hou aan. Hoekom stop jy nie net nie? Wat is jou probleem met Christian? Wat is jou probleem met Roxanne? Hoekom hou jy aan? Here orka. Here, dis fyntjie. Dankie, Ek moet daardie kos eet. Ek moet daardie kos eet. Praat reg. Ons is 'n groot mens. Jy's nie graad 3 nie. Praat reg. Wat? Weet jy wat, nê? Ek is 'n vrou. Nee, man. 51 jaar oud. Ek is 52 jaar oud. Ek het 'n nek. Praat reg. Ek het 'n nek. Ek het lippe. Ek het ook. Ek sit nie so op 'n laat en soos Roxanne. Waar is jou lippe, meisie? Weet jy wat? Mense met sulke dun lippies het 'n bitterbekkie. Jy's 'n bitterbekkie. Kry 'n fillertjie, want jy's 'n bitterbekkie. Kom lekker jou lippe so. Waarvoor is jy lus? Christian soek jou nie. Daarom spoeg ek nie gif soos jy nie. Jy doen nog die hele aand, meisie. Waar was jy? Of is jy nou waar was jy? Of het iemand jou possessed? Het jy saam namens iemand anders gepraat? Jy spoeg nog die hele aand gif. Jy is 'n ou gifpil en jy's 'n Jy bitter. Jy is die gifgaatjie met jou bitter lippietjies. Drink jou pil. Jy spoeg nog die hele aand gif. Maar Kry 'n fillertjie, dan kan ons sien waar is jou lippies. Dan kan jy kyk my nou. Jy's Bitter mooi sonder fillers. Waar is joune? Waar is jou naels? Waar is jou spaghetti vingertjies? Om te trek. So ek gaan nie nou naels op sit nie. My naelbed moet rus. Weet jy wat is sad? As ek trek, kry ek mense om vir my te trek. Ek het nog steeds naels, al trek ek. 'n Man kry mense om vir jou te trek. Ek trek Nee, myself. my skattebol, ek maak my eie geld. Ek hoef nie by 'n man in te trek vir 'n blyplek oor my kop nie. Gaan doen 'n Google search, gaan doen 'n Windy, dan sal jy sien hoeveel eiendom het ek. Wat het jy? Hierdie is my eie plek. Ek het nie nodig om 'n man. Okay, wys my die deed search. Daarso by die fucking Wys jy die wat? Sal nou maar nie die vuil dam se naam sê. Wat moet ek jou wys? Die deed search dat daai huisietjie waar jy nou vanaand sit en kak praat jou huis is. Wat moet ek jou wys? 'n Deed search. Maar as mens klere pak by Jam, gaan jy nie weet wat se deed search nie. Werk nie meer by Jam nie, dame. Ja, want jy's gefire. Hoekom? Ja. Ja. Oh. Is jou Waar fout. werk jy nou? Dit wys nou vir jou hoe min fucking weet jy. Jy was nog onder die Want ek stel te min belang om te weet. As ek belang gestel het, sou ek geweet het. Presies waaroor jy belangstel. Who the fuck cares? Who the fuck cares? Okay, maar jy roep my nou die hele aand, dan mute jou mense my, hulle gooi my uit die boks uit. So waar stel jy nou belang? Jy lyk soos 'n aambei. Jy's 'n fucking aambei. Lyk ek soos 'n aambei? Ja, jy is. Mooiste zonkie nat ever. Kyk die aambei. Kyk, hy is bloed. En dan Waar is jou hare? Hoekom het jy net drie hare? Miskien moet jy hoor waar kan die ruiter van die pruitjie ook vir jou 'n ou kousie kry vir die kop met 'n bietjie haar. Ag nee man, wie het haar nou uitgegooi? Wie het nou vir ou fucking suurpram uitgegooi? Regtig, julle? Ek vandag met haar gepraat het. Ek seriously, stop it. Nou toe, ou Jacomien, met jou hangbors op jou maag, en die maag hang op die en die stang op die knie. Ek het jou gesien, my girl. En dan I don't fucking care. Ek het haar nie uitgegooi nie. Ek weet nie wie het haar uitgegooi nie, but anyway. Jou opinie tel vir my absoluut niks nie. Ek gee nie om wat jy sê, wat jy dink van my nie. Ek weet wie en wat ek is. Ek weet waardeur Christian van der Merwe my gesit het. Niemand gaan dit van my wegvat nie. Julle was nie daar nie, julle het dit nie gesien nie. So ja. Doen met dit net wat julle wil. Ek sal nog 400 filters op my gesig sit, want ek kan. En ek wil. Is net snaaks, sy klim in Orca se live. Sy klim in Christian se live. Sy klim in Rihanna se live en dan sal sy nou nie vir hulle sê, haal af daai filtertjie nie. Ja, want sy het my ontmoet. Ek kan vir julle 'n fotootjie sit hier op die green screen. En sy weet presies hoe ek lyk en wie ek wat en wie ek is. Een ding wat ek vir myself kan sê is, alles wat ek nou doen, doen ek vir myself. Ek het nie 'n man wat my support nie, ek het nie 'n man wat vir my sorg nie. I do it for myself. Inteendeel, julle weet wat nie, ek het net van nou van vakansie af. Fok, hier sit ek nog met my bandjie aan. Daar, daar. Daai pink bandjie. Daar's hy, my vakansiebandjie. Ek trek. Nou soek die vrou wat van my? Wat? Ek het fokol om jou te wys hoekom.